Het baie goeders wat gebeur. Met ons eie bekende Jaco Kalari wat ook hier gaan wees, wat ons elke vier vertel 'n storie, wat ons dit gaan doen twee die donderdag en die Saterdag op ons hoofverhoog. Net is soos ook 'n rooi is wat dan ook 'n bietjie dinge kan dan in mekaar sit, so ons het 'n paar lekker grapjaste. Van ons groot kunstenaars is Early B, welbekende groot kunstenaar. Dit is Rooksein, so het vir rooi is Nadia en Nico Nieuwoud, Jennifer Moody en dan ook die Rockets New Generation wat ook gaan optree. So het 'n paar lekker groot bekende kunstenaars hierdie jaar hier by ons. Ons het 'n lekker klomp stalletjies. Ek het nou net nie al die name goed by ons nie, maar ons het bekende stalletjies. Ons het hierdie jaar baie goeie kosstalletjies. Ons het ons bekende kosstalletjie wat ek altyd van praat is Kennard se NG Kerk. Dis stokkies dit braai. Alles wat hulle aanbied is op stokkies gesit en dit's Boesmanland vleis uit ons kontry uit, so dis heerlike kos. Verskeidenheid van stalletjies. So daar gaan baie nice goeders wees om te koop en soos sê kos is, ja, ek dink hulle kan van hulle Kers aankope hier kom doen hierdie jaar omdat dit so naby Kersfees is. En hulle hierso hulle ding kom doen. Die donderdag aand het ons die skoonheids